Gegroet is jy Basilea gemeente by ons aankursus. Dankie dat jy saam met ons reis. Dominee Marius doen selfvergifnis. Ek doen Jakobus, die brief vir die 21ste eeuw. Een brief wat baie prakties is en wat vir ons absoluut vir riglyne gee vir die tyd en die omstandighede waarbinne ek en jy lewe. Vandag gaan ons aan met Jakobus 1 vanaf vers 19 tot 27 en ons thema is drie foute wat Godse seëninge blokkeer in ons lewens. Drie foute wat Godse seëninge blokkeer in my en in jou lewe. Groet jou vanaand in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Here, as ons die woord oopmaak en ons lees uit die woord uit, is ons nederig, dis precies wat Jakobus hier vir ons sê, ons wil nederig wees, ons wil luisterend wees, ons wil toepaslik lewe, na aanleiding van dit wat ons in die woord hoor. Amen. Ons lees vandag die gedeelte voor in Jakobus 1 vanaf vers 19 tot vers 27. Jakobus, baie prakties, is bezig om vir my en vir jou te leer oor die praktijk van die lewe. Ek denk, hy was een fantastische waarnemer. Ek denk, hy het gesien, mense kom tot bekering, mense groei in Heer Jesus Christus, en dan ervaar hulle sekere dinge in die lewe. En oor hierdie dinge wat hulle ervaar, en wat hy waarneem, is nou die dinge waar hy skryf. En daarom is het prakties, en daarom is Jakobus die brief vir die 21ste eeuw, wat so lekker prakties met my en jou wil praat, oor dit wat ons beleef en ervaar in ons levens. Kom, ek lees vir jou die nuwe lewende vertaling vanaf vers 19 hoofstuk 1. My geliefde broers en susters, wees altyd gou om te luister, nie gou om te praat nie, nie te gou om kwaad te word nie. As jy kwaad is, kan jy nie doen wat God wil hê nie. Allermins luister. Raak daarom ontslaaf van die vuilheid en die boosheid wat so welig in julle tier. En aanvaar nederig die woord wat God in julle geplant het. Hierdie woord het die mag om julle te red. Julle moet mense word wat doen wat die woord sê. Moet dit net aanhoor nie, dan bedrieg julle jouself. Julle sal saamstem as jy altyd net die woord aanhoor en nooit doen wat het sê nie. Is het so goed of jy kyk na jou gesig in die spieël, sonder om iets aan jou voorkoms te doen? Jy bekyk jouself, gee pad en vergeet wat jy gesien het. As jy jou echter verdiep in Godse volmaakte wet, die wet wat een mens vry maak, en nou praat hy hier van die Heer Jesus Christus, die woord van die Heere, en jy doen dit wat die wet sê, en jy vergeet nie wat jy gehoor het nie, dan kan jy Godse seën verwag op dit wat jy doen. En nou praat hy oor dit wat jy doen, hy gaan nou daarover praat, en hy gaan Godse seën verwys na dit. As jy dink jy is godsdienstig, maar jy hou nie jou tong in toom nie, bedrieg jy jouself. Jou godsdienst is niks waard nie. Suiwer en onbevlekte godsdienst voor God ons Vader, is dat ons weeskinders en wederwees in hulle swaar kry versorg. En dat ons nie toelaat dat die wêreld ons moet besmet nie. Ons moet nie toelaat dat die wêreld ons moet besmet nie. Ons het gesien in Jakobus dat waar kom versoekings vandaan? Versoekings is in die lewe, versoekings is deel van die lewe. Almal van ons word blootgestel aan versoekings. En ons het vir mekaar gesê dat ons eie sondige begeertes is dit wat ons laat val wanneer een versoeking op ons pad kom. Een versoeking kom op ons pad, het sluit aan by my eie sondige begeertes hier binnen, ek kan niemand anders te blameer nie, ek kan nie God blameer nie, ek kan niemand anders blameer nie. En dan word het bevrug, en dit lei uiteindelik dan tot die dood. Vir Jakobus gaan alles oor the man in the mirror. Het gaan alles daar oor dat ek en jy onsself moet bekyk aan die hand van dit wat ons in die woord van die Here hoor. En vandag gaan het oor die thema wat ons gesê het, ons eindelijk die boek van Jakobus kan saamvat, en het sien ons in die 19e versie, dat ons moet gauw wees om te luister, starig om te praat, en nie gauw om kwaad te word nie. Maar dan kan ons nie doen wat God wil en ons moet doen nie. Ek dink die groot vraag in hierdie gedeelte wat ons vandag bekyk in Jakobus, is die volgende. Pas ek en jy toe, dit wat ons in die woord van die Here hoor, in ons alledaagse praktiese lewens.
pas ek en jy dit toe wat ons hoor in die woord van die Here in ons alledaagse levens? Veroorsaak dit wat ons hoor in die woord van die Here 'n verandering in ons levens, zodat ons en ander rondom ons daarvan bewus kan wees. Ek dink hier is daar talle voorbeelde van in my en jou lewe. Ons lewe vandag in 'n situasie en in 'n tyd waar, wanneer hy oor die praktiese van die lewe praat, hulle sê daar is iets soos 6 triljoen boodskappe per jaar wat op die internet rondgestuur word. 6 triljoen boodskappe per jaar. 100 biljoen e-posse per dag. 100 biljoen e-posse per dag. 5000 nuwe boeke. Dis net hierdie geweldige klomp informatie en inligting wat ons kry vanuit die wêreld rondom ons. En dan sê Jakobus, saam met dit alles, kry ons nog die informatie en die inligting van Godse woord. En dan moet ons hierdie informatie en hierdie inligting wat ons kry vanuit Godse woord, moet ons verwerk, deurwerk en toepas in ons levens op so'n wyse en op so'n manier dat ons daardeur geestelik kan groei. Jakobus kyk na die mense van sy dag, en ek wil sê, daarom is Jakobus die boek vir ons vir vandag. Hy kyk na ons, ons is kinders van die Here, gered, wedergebore. Dinge gebeur met ons, ons ervaar dinge. Daar is lyding, daar is swaar kras, baie keer dinge wat ons geloof toets en beproef. En dan sê hy, ons word versoek. En dit kan of 'n versoeking wees of 'n beproewing. God versoek niemand nie. Ons kan nie hom beskuldig nie. Ons moet nie toegee daaraan nie. Ons moet sterk staan. En dan kom praat hy nou hier oor, ons moet gou wees om te luister. Stadig om te praat. Nie gou kwaad word nie. Praktiese dinge. En wanneer hy oor dit praat, dan sê hy, kyk na julle lewens, raak ontslaaf van hierdie vuilheid en boosheid. Raak ontslaaf van hierdie dinge, van dat ons so traag is om te luister. En ek wil veral dit hiervan toepassing maak om te sê, is wanneer iemand anders met jou praat, fokus op daai persoon. En so luister hulle story klaar, moenie jou eie stories al begin trek of vertel of dink wat jy nou gaan praat wanneer hulle klaar gepraat het nie. Ek dink wat Jakobus hier waarneem in die lewe, is dat mense het 'n opinie of 'n mening oor ander mense sonder dat ons hulle stories ken. Sonder dat ons weet waar hulle vandaan kom. Sonder dat ons enigszins verstaan of begrip het vir waarom en hoekom hulle in 'n bepaalde omstandigheid opgetree het soos wat hulle opgetree het. En dit is so belangrik dat ek en jy vandag sal weet dat hy moet sê, ons moet luister, ons moet stadig wees om te praat. Sommige mense praat net dood eenvoudig, te vinnig en te gou. Hulle gee nie om wat hulle sê nie. Hulle kruip agter verskonings weg van ek is 'n regheid mens, ek sê nou maar vir jou. Hulle gee nie om dat hulle woorde nie met sout besprinkel is nie, dat dit nie aangenaam is nie, dat dit nie opbouend is nie, dat dit nie iemand kan versterk nie, dat dit jou nie bemoedig nie, maar dat dit jou afbreek, afkraak, skinder. Te gou om te praat. Te gou om te praat. Ons het te maklik 'n opinie wat ons met woorde uitspreek. Ons het te maklik 'n mening wat ons met woorde uitspreek. Ons het te maklik 'n oordeel oor mense wat ons met ons woorde uitspreek. En daarom sê Jakobus, moenie te gou wees nie. Kyk, hy sê verder in Jakobus 1, stap na die spieël toe. Kyk na jouself. En wanneer jy na jouself kyk vandag, vra jouself die vraag af, luister ek genoeg na iemand se storie voordat ek 'n opinie het oor iemand se storie? Luister ek genoeg na iemand se storie voordat ek 'n opinie het oor daai persoon se lewenswyse of lewensoptrede? En dan praat ons dikwels net te gou en te veel en te vinnig en te lelik. En wanneer hy oor praat van ons praat te gou of ons luister nie na wat ons sê met ons woorde nie. Ons kan nie ons tonge in toom hou nie. Ons vertel lelike grappe, ons gebruik vloekwoorde, ons gebruik lelike taal, ons gebruik afbreekende taal. En wanneer Jakobus oor dit praat, dan sê hy, ons sukkel met dit, ons sukkel. Wanneer hy na die lewe kyk, dan sien hy dit. En wanneer ons om ons kyk, en wanneer ons in die spieël kyk, en ons kyk na die lewe wat om ons gebeur, dan sien ons, mense sukkel vandag met woorde. Mense sukkel vandag met hoe hulle praat, wat hulle praat, die inhoud van wat hulle sê, waaroor hulle oor ander mense oor praat. Dit is ontstellend, skokkend, baie keer afbreekend. En daarom waarsku hy en sê, moet dit nie doen nie.
En dan praat hy oor iets wat so algemeen is soos asemhaling. En dit is wanneer jy kwaad raak, kan jy nie doen wat God wil hê. En dan verwys hy hier na spesifiek luister en hoor. Iemand wat kwaad is, luister nie. Iemand wat kwaad is, gee nie om wat hulle sê nie. Hulle gee nie om hoe hulle dit sê nie. Hulle gee nie om wat 'n manier hulle dit sê nie. Hulle sê dit nie. En dan doen ons nie wat God wil hê nie. Wat sê hy dan? Ons doen sonde, ons doen verkeerd. Tree nie reg op in die oë van die Here. En daarom sê hy, raak ontslaaf van hierdie goed in jou lewe. En laat die woord van God julle lewens bevrug. En dan gaan hy oor en sê hy, dit is soos om na 'n spieël toe te stap. As jy die woord van die Here hoor, stap na 'n spieël toe. Iemand stap soontoe, kyk na homself, doen niks aan sy voorkoms nie en stap weg. Dis die negatiewe. Jakobus wil sê, dis wanneer ons hierdie woord hoor vandag, en ons staan voor die spieël en ons hoor dit, Heilige Gees praat met ons, en dan draai ons weg en ons doen niks aan nie, ons pas dit nie toe nie, maak dit nie deel van ons lewens nie. En die goed waarna hy spesifiek verwys, is luister en praat en kwaad word. Ons kan 'n klomp ander goeders genoem, maar in die konteks van Jakobus, is dit die goed waar hy praat. Staan voor die spieël en kyk, en sien, hoe luister jy? Staan voor die spieël en kyk, en sien, hoe praat jy? Staan voor die spieël en kyk, hoe word jy kwaad in jou lewe? Wat gebeur wanneer jy kwaad is? Hoe tree jy op wanneer jy kwaad is? En dan sê Jakobus, as ons net wegstap van die spieël af, en sê, Heilige Gees praat jy met my, dan bedrieg ons onsself. Jok vir onsself, dis die ergste vorm van leuns, wat een mens seker kan kry. Jy jok vir jouself. Jy is nie ernstig met dit wat jy hoor, jy moet jy wil toepas in jou lewe nie. So dit is baie belangrik dat ek en jy sal weet, ons moet aandag gee aan dit wat die woord van die Here vir ons wil sê. Die interessante ding is wat Jakobus hier wil sê, as hy oor hierdie kwaad praat, hy sê dis as wanneer jou lont te kort is, en jy het hierdie opbouwende woede wat in jou opstoot, en dan skielik ontplof jy, en wanneer jy ontplof nie, dan tree jy buiten die wil van die Here. Hoeveel van ons ervaar het nie, beleef het nie, en al wat die woord van die Here vandag wil sê, vir my en vir jou, gaan staan voor die spieël, kyk na jouself, sien wat gebeur wanneer jy kwaad word, sien hoe kort jou lont is, sien hoe jy ontplof, sien wat jy sê, hoor wat jy sê, wanneer jy kwaad is en wanneer jy ontsteld is. En dan maak jy aanpassing. As jy nie aanpassing maak nie, soos, as jy soos iemand wat voor die spieël gaan staan, na sy voorkoms kyk, omdraai en wegstap en niks aan doen nie. Die positiewe wat hy wil sê, is wanneer ek en jy staan en luister en hoor, na dit wat die Here vir ons wil sê, en ons staan voor die spieël, en ons hoor dit, en ons ervaar dit, en ons beleef dit, en ons draai om, en ons gaan doen iets aan ons lewens, ons gaan pas dit toe in ons lewens, dan sê hy, sal ons die seën van God in ons lewens ervaar. En dan kom maak hy dit prakties, in die laaste gedeelte van hierdie brief. Hy kom maak dit prakties. Hy sê, kom ons wees nou prakties en ons word 'n doener van die woord. Ons word 'n doener en 'n dader van die woord. Oppas dat ek en jy nie net die woord hoor en niks aan doen nie. Oppas dat dit nie van ons afbons nie. Oppas dat dit nie soos water op die een se rug van ons afvloei nie. En dan niks in ons lewens gebeur nie. En wanneer hy na die lewe kyk, dan wil hy nou drie praktiese dinge kom sê wat ek en jy in hierdie lewe kan doen, reg of verkeerd. Ons moet in die spieël gaan kyk, en wanneer ons dit doen, sal ons God se seën in ons lewens ervaar. En wie van ons wil nie die seën van God in ons lewens ervaar nie? Ons allemaal wil. Ek dink dit is so 'n positiewe ding wat Jakobus hier vir ons wil sê in hierdie gedeelte. Jy kan God se seën verwag as jy op 'n sekere bepaalde manier optree. En dan haak hy weer terug na dit wat hy net nou gesê het, en dan sê hy hier in vers 26, as jy dink jy is godsdienstig, maar jy hou nie jou tong en toom nie, dan bedrieg jy jouself, en jou godsdienstigheid beteken niks. Beteken niks. Jy kan kerk toe gaan, kan die Bybel lees, kan die woord lees, jy kan kursusse bywoon, jy kan groei, jy kan doen net wat jy wil op geestelike terrein. As jy nie hierdie tong van jou en toom kan hou nie, dan bedrieg jy jouself, en dan beoordeel mense jou, beoordeel jou, op grond van wat hulle by jou hoor, en op grond van dit wat hulle by jou hoor, het jou godsdienst waarde al dan nie. Ons wil vreeslik makkelijk mense op grond van misdrywe,
of versoekings in hulle lewe waar hulle toegegee het, en waar hulle fout gemaakt het, en waar hulle mislukking begaan het, wil ons mense as het ware kom afskryf, en sê, ja, maar jou godsdienst betekent niks, dan vergeet ons. Wanneer Jakobus kyk na die lewe, dan sê hy, dit wat vir mense een streep trek deur jou godsdienstigheid, is jou mond, is jou tong. En ons sien nie dit by onszelf altijd raak nie, en ons sien dit dikwijls raak by ander mense. En vandag wil Jakobus sê, gaan staan voor die spieël en gaan hoor en gaan kyk een bietjie slag, hoe praat jy, en wat kom met jou mond uit? Ons hou nie ons tong in toom nie, hy sê, dit is soos een stang in een paardse bek, later in hoofstuk 3, as hy daar oor kom skryf, en brei baie meer daar oor uit, want hy weet, hier lê een groot bron van ongelooflike moeilikheid in families, in verhoudings, tussen my en die naaste mense aan my, tussen ons as ouers en ons kinders, ons en ons huweliksmaats, ons en ons vriendekringe, ons in die kerk. Hier lê een groot bron van baie probleme, en dit is my en jou tong. Een verkeerde woord, op die regte oomblik en op die regte tyd, kan jarenlange skade in een verhouding en in een ander mense lewe veroorsaak. En daarom sê hy hier, as jy Godse seën in jou lewe wil hê, wees stadig om te praat. Hou hierdie tong van jou onder beheer, plaas hom onder beheer van Heilige Gees, sodat daar in plaas van dat daar bose slegte goed uit die mond van jou uitkom, afbrekende goed, kom die vrug van die Gees in jou gedrag na vore en in jou woorde na vore, dan is jy geduldig en langmoedig en sagmoedig en vriendelik en liefdevol, verdraagsaam in jou verhouding met mense, en jou woorde sal het weerspieël, jou woorde sal het sê. Ons sal so makkelijk die vinger wys na mense op grond van hulle struikeling, hulle val, hulle foute, hulle mislukkings, maar dan let ek en jy baie selde op na die woorde wat uit ons monde uitkom. Ons gaan staan nie altyd voor die spieël nie, wanneer het gaan oor ons mond en ons tong nie, en ons hoor wat sê Heilige Gees vir ons, en ons draai daar weg, en ons doen iets aan ons voorkoms, ons doen iets aan ons woorde, ons doen iets aan ons taal, ons doen iets aan dit wat ons uitspreek uit ons monde uit, sodat ander rondom ons het kan beleef en kan ervaar. Ons doen dit nie, want ons sien het baie dikwijls raak in die lewens van ander, maar nie so makkelijk in ons eie lewens. So hy sê, moet nie godsdienstig wees en dink dat jy kan met jou tong maak wat jy wil nie. Jy kan nie. En ek wil vandag een ernstige woord tot elkeen van ons rig wat vandag hierna luister. Kom ons gaan staan voor die spieël en kom ons hoor. As jy vandag een kind van die Here is en Jakobus kyk na 2022 en hy kyk na die Christendom van vandag, dan hoor hy lelike woorde. Hy hoor vuil taal, hy hoor afbrekende woorde, hy hoor skindertaal. Hy hoor woorde en taal wat nie met sout besprinkel is nie, wat nie aangenaam is nie, wat nie goed is nie, wat vloei die monde uit van kinders van die Here. En daarom op ons pad van heiligmaking, as ons die seën van God wil ervaar, plaas 'n wag voor jou mond. Die spreekgeskrywer sê so duidelik, dat in die tong, in die woorde wat ons sê, lê die mag van lewe of dood. Jy kan of met jou woorde opbou, of jy kan met jou woorde afbreek. Kom ons kyk vandag in die spieël van ons woordeskat. Tweede belangrike ding wat hy sê, as ons Godse seën in ons lewens wil ervaar, as ons die skrifwoord prakties wil toepas, dan sê hy, ons moet mense in nood help. Hy gebruik hier weduwees en wees, want in hulle dae was 'n weduwee en 'n wees sonder regte, sonder voorregte. Hulle was absoluut aan die agterspientjie van die lewe gesuig, hulle was neergekyk deur die samelewing, was op hulle neergesien deur die samelewing, en hulle het swaar gekry. En nou kom sê hy, echte en ware godsdienst voor God, om mense te help wat in nood is. Mense te help wat in nood is, moet nie met toe oor, toe hande, verby mense in nood stap nie. Moet nie dink, dat Heilige Gees ooit van jou sal verwag, om mense in nood te help, op een wyse en een manier, waar jy jouself of jou eie gesin in die moeilikheid sal dompel nie, dan is jy dwaas, nie God nie, maar ek en jy is dan dwaas, in die wyse en die manier waarop ons wil help. Dit help ook nie, uit ons posisie van het, en Heilige Gees kom klop aan ons harte en sê, jy kan nie 'n verskil maak,
dat ons het wil aangeef iemand anders te nie. Dis in my en jou vermoe, as ons met mense se nood te doen kry, om my helpende hand te kan uitsteek. En dis wat die Bybel vandag hier vir ons wil sê, gaan kyk in die spieël, nou lyk my en jou hulp en ons hulpverlening. Een gemeente of een kerk moet dit ook doen. En daarom is Basileia gemeente in ons DNA, is dat ons graag gee, en dat ons graag help, en dat ons so min as moontlik van dit wat ons inkry, wil hou vir onszelf, en dat ons die grootste moontlikheid wat ons kan, sal weggee in ons bedieninge, wat betrokken is in ander mense se lewens. Het sy sending, het sy nood, het sy kinderhuise, het sy op watter manier ook al enige nood, het sy dit deur kos te gee op ons lewenspad sou kom. Ons is daar om mense te help na liggaam, siel en gees. Ons kyk nie by mense verby nie, verleen nie 'n dowe oor nie, hou nie 'n blinde oog nie, spreek nie woorde van verdoemenis uit nie, of van oordeel nie, maar spreek woorde uit van hulp en ondersteuning en bemoediging en opbou vir mense in nood en mense wat swaar kry. Maak jy 'n verskil. Wanneer God jou in contact bring met nood, moet jy weet, dat God klaar weet, dat jy iewerste een verskil kan maak. Gaan sit en hoor en vind uit en doen het, en jy sal sien wat een verskil jy in mense se lewens kan maak, en in God se koninkryk kan maak. Die derde belangrike ding wat hy hier sê, is dat ons ons moet skoon hou van die besmetting van die wêreld. As ons nie ons tong in toom hou nie, as ons nie mense wil help wat in nood of in nood verkeer, of wat swaar kry nie, dan blokkeer ons God se seën. En as ons ons nie skoon hou van die besmetting van hierdie wêreld, en die besmetting van die wêreld, die uitdrukking wat hier gebruik word, is soos om vir iemand skoon, lekker kleren aan te trek, en dan kry dit vuilkolle op van die vuilheid rondom die persoon, en kom op sy kleren, en dan besmet dit eindelijk sy kleren. En ons sien dit. En dit is precies die ding wat Jakobus hier oor praat. Hy sê, as ons ons nie skoon hou van dit wat die wêreld ons wil versoek, wat die wêreld ons wil laat struikel, wat die wêreld wil ons moet sondig nie, as ons betrokken raak in ons keuses met die dinge van die wêreld en nie die dinge van God nie, ons hou nie daarby nie, dan besmet het ons gees en mense kan het sien. Mense kan het ervaar. Dit sal in jou woorde uitkom. Dit sal in jou hulpverlening uitkom. Dit sal in jou alledaagse gedrag wys dat jy jou nie skoon hou van die besmetting van hierdie wêreld. Wat Jakobus wil sê, is dat ons het belangrike besluite, elke dag van ons levens, omdat hy elke dag versoekings is, wat by ons eie sondige begeertes wil aanklank vind, en waar ons baie maklik kan struikel en val. Hy sê ons moet bedag lewe, bedagsaam lewe, en ons moet noukeurig bewus wees van dit wat ons elke dag kies, van die wyse en die manier waarop ons wil lewe. Doen ons dit reg, dan maak die sluis van Godse seëninge oor ons lewens oop. Baie keer voel ons, ek is nie in staat om hierdie dinge te doen nie. En daarom sê die woord van die Here ook, julle is nou in Christus. En in Christus is dit vir julle moontlik om die oorwinning te behaal. Wat beteken dit? Ons moet oorgee. Ons moet surrender, soos in Engels sê, aan die inwoning van die Heilige Gees binne in ons. En hy sal in ons lewens die vrug produseer, sodat ander mense rondom ons kan sien wat se verskil die woord van die Here in ons lewens maak elke dag. Wat kom sê Jakobus? Hy sê, talk less, help more, and stay clean. Praat minder, let op hoe jy praat, help ander, en bly skoon van die besmetting van die wêreld. Sterkte en seën vir hierdie week van jou. Hierdie is 'n reis deur die boek Jakobus, wat vir ons riglyne wil gee, ook in die jaar 2022, waarin ek en jy leef. Kom, dit wat Jakobus wil sê, wat ek en jy nou moet doen, ons moet nou in die spieël te stap, geestelik gesproke. Ons moet daar kyk om te hoor wat Heilige Gees ons wil sê. En dan moet ons onsself raak sien, want kyk nou, hoe lyk ons voorkoms geestelik. En dan moet ons omdraai na wegstap en iets gaan doen daaraan, en nie niks daaraan gaan doen. Want dan sê hy, is ons dwaas. Ons moet die woord gaan toepas in ons lewens en dit ons eie maak, sodat dit 'n verskillende effek op ons lewens kan hê, aan ons voorkoms, hoe dat ons ook geestelik voorkom, vir onszelf en ook vir ander mense, met wie ons elke dag te doen kry. Seën vir jou reis, mag jy 'n aangename week hê, groet jou, mag die liefde van die Vader, genade van ons Here Jesus Christus, teenwoordigheid van Heilige Gees, met jou wees, ook in die komende week, op jou reis. Amen.